Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkingsuit show het gemeente op hierdie prachtige Saterdagoggend wat die Here vir ons gegee het. Ja, nuwe dag wat die Here vir ons gemaak het. Ek was bevoorreg om vanoggend sommer vroeg lekker saam met 'n groot groep mense te kan gaan draf en die wonder net te kan waardeer van die natuur. Die mooi volmaan, die mooi sonsopkoms, pragtigste reënboog wat daar buite is. En ja, dit maak mense net opgewonde oor wie en wat God is. En ons tekst vanoggend uit Naam het hierdie ongelooflike belydenis, hierdie ongelooflike getuienis oor wie God is. Hoor wat sê vers 7. Die Here is goed. Hy is 'n toevlug in tyd van nood. Hy sorg vir die wat by hom skuil. Vriende, hier is een van die oudste belydenisse oor wie God is. Die Here is goed, hy is 'n toevlug in tyd van nood, hy sorg vir die wat by hom skuil. Wanneer daar nood is, wanneer ons nodig het om ons weg te kruip, wanneer het voel of alles raak net te veel, en alles is net te veel, dan is jy God by wie ons kan gaan wegkruip, en hy sorg vir hulle wat by hom skuil. Hy beskerm hulle. Mag jy hierdie sorg en hierdie beskerming van God ervaar vandag. Vriende, kom ons bid ook hierdie gebed saam. Ek eer u, God van baie name, o vlammende berg, o stralende son, o bodemlose diepte, o onbereikbare hoogte, o helder, onbeskryflik helder, o wysheid sonder einde, o genade grensloos groot, o liefde wat niemand kan weerstaan nie. O majesteit waarvoor daar geen woorde bestaan nie, die onbelangrikste van al die skepsels is hier om die naam te roem. Amen. Vriende, dan sal ook 'n paar gemeentelede wat vir wie vandag 'n kosbare dag is. Jo, en heel eerste wil ek vir Rian en Magda van Tonder sê, baie geluk met julle huweliksherdenking vandag. Dis baie special, 28 jaar, baie geluk julle. Dan verjaarsdag, Stefan Boshoff, Mornay Botha, Mornay geluk, 50 jaar vandag, Norman Heinz, Giselle Pitou, Belinda Ter Blanche, en Maruska Zietsman, baie dankie, baie geluk julle, ek hoop is 'n awesome dag vir julle. Dan vriende, onthou, jy kan die bestellings kom afhaal, die wat bestel het, daar is ongelukkig nie meer as die bestellings nie, daar jy kan het hier rondom 11 uur se kant kom afhaal, die vuure is nou besig om aangesteek te word, so ons gaan daar lekker saam kuier en lekker saam braai. Vriende, mooi dag vir elkeen van jy, tot ziens.